V-Stream, a whole new look Saturday. We are joined by Arnold van der Walt today with Olofberg Brandy, altyd gesellig. We're looking to a new Afrikaans show. Afrikaans is groot. No one is more excited than me to see this. Please like, share, send your comments. We'd love to hear from you. And also, please, guys, start those watch parties. Let's see what these guys are all about. Arnold, over to you, sir. Hallo. Ja, welkom by die eerste weergawe of rendition althans van Afrikaans Rocks met myself en Olofberg en alles. Dis 'n massiewe plesier om hier so te wees. So baie cool goed wat hierdie volgende uur gaan gebeur. Ek gaan wel vra, maak seker jy begin daai watch party. Dit is 'n vibe, comment alles. Ek kan al die comments sien op skerm soos wat dit gebeur. So as enige vrae het, as jy iets wil saam sê, doen dit. Ja, ek wil saam met jou ook gesels hier vanoggend op die show. So, baie fun show beplan. Later kom DJ Yogi op die show op. Hy gaan 'n paar lekker DJ beats speel van ons almal. Dit gaan 'n lekker party wees hier so op die show. Ek het vir John Ray, Swanepoel en vir Jeanette, hulle gaan live musiek speel. Ek gaan ook vinnig bietjie met hulle gesels oor die musiek. Hulle gaan splinternuwe musiek speel van sy upcoming nuwe album. Maar vir die eerste uur wel word ek gejoin deur twee persone wat al werk in die musiekindustrie. Ek het besluit om in hierdie eerste uur wil ek chat oor die musiekindustrie, restaurante, lockdown, wat alles gebeur het, want dis een massiewe gemors wat gebeur met ons almal. So ja, baie opgewonde. Saam op die eerste uur het ek vir Marcus Oosthuizen, wat jy dalk sal herken van Aandklas en Platteland en die hele massiewe fame, sowel as Tim Mulman, wat is van die Kaapstad scene, meestal ook sal herken van Mercury Live. So, welkom. Ah. Good morning. Môre, is maak maar so, is COVID immers, dis COVID immers. COVID rules, baby. So, ja, welkom by Afrikaans Rocks. Dit gaan baie lekker wees. Ek is baie bly julle saam op die show vandag, want ek weet julle weet so baie goed van wat aangaan in hierdie industrie. Julle was by die begin van so baie goed, so baie great events, so baie musikante se loopbane, musiekvideo's, wat alles in die geskiedenis agter gebeur het. Maar ek moet net graag eers by jou begin. Sy miskien omgee om jouself wat vinnig voor te stel, Marcus, wie jy is en hoekom jy dink ek het jou hier gekry. Yes, this is my loaded question, of vraag. Kom ons begin, okay, ons is Marcus en ons is, ek en Tim is nou al saam in hierdie besigheid en in die storie in vir 'n hele klompie jare. Ons het begin met Aandklas in Pretoria in 2006 en van daar af het ons Kaap toe geskuif in 2008, waaronder ons toe later betrokke gewees met klomp verskillende events, van Fantasties regdeur tot by I Love Stellies, wat ons laas jaar gedoen het. En Mercury toe nou, so wat 3 years ago, 3 jaar terug. Ja, 2.5, 3 years. En Platteland ook so 3 jaar terug in Centurion. En so is maar so 'n lang lys. Ja, so julle doen al die musiekindustrie ding vir 'n hele tydjie, live events en ja, live events. Ek kleer my hare want ek word grys van die musiekindustrie. Veral in 2020, ek kan net imagine. Maar ek wil graag effens terugvat eers na soos die ontstaan van Aandklas veral, want ek weet, ek ken ongelooflik baie persone in die industrie. Ek ken vir julle as gevolg van 'n plek soos Aandklas in Stellenbosch, en ek weet die een Pretoria was eerste. So, hoe het julle besluit om hierdie spesifieke tipe bar, 'n rockbar, te begin? Purely, ons het 'n plek gesoek waar ons kan drink. Letterlik. dit was 'n plek gewees waar ons heen kon gegaan het en gesê het, weet jy wat, hier is waar ons wil gaan party. Hierdie is wat ons wil luister, hierdie is musiek wat ons wil luister, hier is ons waar ons 'n goeie tyd wil hê en goeie musiek wil luister en toe het ons opgekom en dit was 'n struggle in die begin, jy weet, want dis moeilik. Jy dink jy weet waarvan die mense hou en jy dink die mense hou van dieselfde goed as waarvan jy hou en so het jy maar so die gel probeer kry deur die jare, maar dit is maar eintlik maar dit is die honest answer, jy weet, ons het dis 'n plek waar ons gemaklik is om onsself te wees, in 'n plek waar ons voel baie mense en dis wat ons agterkom met mense wat saam met ons
jy weet elke dag deur die grind gaan. Ja. Dis waar hulle ook gemaklik is, jy weet. So Ek moet sê ek love dat jou antwoord was nie iets soos o nee, daar was 'n gat in die mark en ons wou dit betree. Dit was net straightforward. By 'n plek waar ons kan kuier. In fact, ek dink toe ons Antas in Hatfield oopgemaak het, was daar so in die direkte omliggende omgewing seker net 25 bars gewees klaar. So daar was geen gap. Daar was geen gaping nie. Ons het ek kan dit onthou my vennote wat vandag nog saam met ons betrokke is by Platteland. Ja, daai tyd het hulle drop zone en daai eens en jy weet, as jy vir my Pelle en Martin en hy het vir my gesê as jy mal. Hulle maak hier 'n plek oop op Hatfield wat net rock and roll doen. Wat besiel julle? En ons het net so gegaan, ag, jy weet, ons kyk maar hoe dit gaan. So julle het ook nou het gepraat van platteland in Pretoria. Yes. So hoe taai dit in met die hele aandklas ding? Platteland is so half so moeilike, dis nie regtig getaai op met aandklas nie. Platteland is meer wat ons wou gedoen het, is ek het gevoel ek wil graag saam met my broer iets doen wat international standard is. Wat letterlik wat ons kan op die perseel sit wat Afrikaanse musiek kan doen, Engelse musiek kan doen, metal kan doen. Jy weet internasionale mense soos Ginger wat 'n metal actors kan also speel en dit is amazing en dan kan weet as Ilandrey daar speel en dit is vol en dan kan polisie jy weet ek mag nie vloek nie maar jy weet fok op polisiekar daar speel en so voort jy weet dan taai al daai goeders bymekaar en dan net hierdie amazing stage wat ons opgesit het met 'n venue wat so 1500 mense kan vat jy weet so dis en ons het regtig onlaat gegaan met production dit was Ja, ek was nog nie self daar gewees nie. As iemand my wil opvlieg, kry vir my daar. Maar wat ek al gesien het van die foto's, wat ek hou van Platteland is, dis hierdie high production value wat jy regtig kan doen. So dis nie net dis 'n stage, kan mense speel nie, dis regtig 'n topklas verhoog, soos jy gesê het waar van die groot kunstenaars kan optree. Ja, ek dink die idee was gewees dat ons kan jy weet die internasionale bands wat inkom en die internasionale kunstenaars wat inkom met hierdie ouens werk op ander toerusting as ons byvoorbeeld in aandklas werk. Weet want hierdie is nou dis ouens wat met jy weet groot desks werk en internasionale flight cases deurbring om die goeders in te sit. En ons wou van begin af net die regte produksiemateriaal daar neersit en vir hulle sê luister jy weet gebruik ons as 'n opsie. Selfs wat die casinos maar doen op die einde van die dag. Gebruik ons as 'n opsie, is 'n kleiner setup, maar dit werk en dit is dis maar wat dit is vandag. Ja, maar ek moet ook sê as dit kom by die live events veral. Dis maar 'n tricky industrie, weet dis nou nie die maklikste industrie om in te gaan nie, want die hele musiekindustrie is klaar is moeilik, soos ek sê is 'n dog industrie en as dit kom by live events, ek verstaan daar is so baie wat betrokke gaan, is so baie wat dit meer complicated maak as wat mense sal dink dit is. I'm still of the opinion that ek dink dit is nog steeds makliker om 'n bar eienaar te wees of 'n live events eienaar as 'n musikant, jy weet. Ek stem daarmee. Ek dink om 'n musikant te wees is 'n hele ander storie. Ons is maar die platform vir hulle, wat dit maar aanbied vir hulle. So ek dink die sukses van enige plek is eintlik maar net die mense wat dit support en dan maar jy weet die tipe van kunstenaar wat jy inkry. Dis maar die sukses daarvan, maar is 'n bietjie baie meer layers as net dit. Dis net daai is een klein facet of 'n hele complicated storie, maar aan die einde van die dag as alles op by stage reg verloop, alles lyk mooi, dan is dit away. Now, Tim, I also quickly want to chat to you, not so good to speak at the Afrikaans, so I'll go for English for you. Yeah, that's great. Sorry, guys. Bear with me. I'm super English. We'll manage. So I quickly want to ask you, so I also invited you here on the show. You were part of the Cape Town scene. Do you mind giving me a quick introduction to Tim Woolman? I started at Mercury, so I mean that's pretty much the story, man. I started as a bartender. I got into the industry at Kill City Blues, and Marcus came in. I think about 3 years after I was at Merc, and then things changed. Then it got really cool. Yeah, that's about it, man. Yeah, so and an amazing musician, this one as well. Sometimes, a little out of practice. depends on the vibe. It really depends on the vibe. Yeah. How sober I am. I also wanted to ask you when it comes to Mercury. So it has quite I want to say, a tumultuous history. I mean, it was there, and then it was gone, and then it was there, and then it was gone. It's I think
in my entire time there, it was it was something that always happened. People would go, oh my word, like Mercury's open, and I'm like, yeah, we haven't actually closed. We've been open for ages. So, from Kevin Winder, who started it with a bunch of other guys, Sean Vinant and somebody else, I can't remember. 20 years ago when it was 206, then the Jam. The building has been there. It's like for me, I look at it like a heritage site for the music industry in Cape Town. Agreed. But it kind of, it's a bit difficult to keep something like that going, where the scene is, I mean, we all know it's been a bit up and down over the years, and a venue like Mercury was affected by that, but it was an amazing time, and it's an amazing venue. And I think towards the end, we ended on a real high. Yeah, we People did. knew we were open, people were coming. Yeah, I'm just stoked that I got to experience Mercury, man. Same. I'm not Yeah, gonna lie. I like, saw you it's- there lots, bro. Don't worry. yeah, it's a fantastic venue. It's a great space. I don't want to ask between the two of you. So the difference. Let's take it in the Western Cape area for now. Like, what would you say was the difference between like managing something like Antlas or something like Mercury? Because I know Antlas is also a pub and it's a restaurant, whereas that's not really. I've Mercury. learned a lot since I joined the Antlas family. I'll say that. Mercury was, it's a different ball game, but it's actually not. If your sort of foundation, your processes, your basic stuff's in place, then everything's kind of the same. The people are different, obviously. Yeah. I think the crowds are a bit different. Ja, ek dink die groot verskil ook is Mercury ons het dit opgeset en dit was opgeset vir jare as 'n events venue. It's a stage. Yeah. Dit het sy, jy weet dan die maande onder by Mercury en baie mense wat nog steeds daaroor praat, jy weet Monday nights at Mercury. Yeah, everyone was talks about the massive, Monday you know. nights, Manic Mondays. Maar daai hele kultuur het so 'n bietjie verdwyn. Jy weet Dit het, ja. So mense moet maar aanvaar dat dit gebeur oor die jare. En Ontlas is baie meer, jy weet ons die restaurant ook, is die dagtyd, ons doen verskillende tipe events, ons doen quiz nights, ons doen bingo, ons doen live bands. Dis 'n hele kombinasie van goed. Alles in een. Ja. Terwyl Mercury was, maar dit was 'n stage geweest vir lekker internasionale acts. Ons het probeer in fairness om dit bietjie meer accessible te maak, maar dit is moeilik. Jy weet die mark op daai stadium, jy weet ons is laas jaar in elk geval deur 'n resessie. In die bedryf. Maar, So, ja, dit bring my op die punt wat jy genoem het van soos live musiek en die events industrie spesifiek is die mark het baie verander en dit het definitief regtig baie verander. Wat my kan vir die punt bring is ek onthou toe ek begin events en goed kyk en live musiek kyk en alles en toe was dit altyd vol, was al die events altyd gebeur het en oor die afgelope jaar of 2 het ons definitief agtergekom dis minder so. En hoekom sal jy skat as verskeie redes obviously dis nie net een ding of 2 goed nie dis Yeah, I think that's a long conversation, actually. That's a very Let's long have it. conversation. Okay, we got some time. I don't know. I think someone asked me ages ago. Like how do you stick with the current trends that are going on? And you've got to. What we tried is, as a venue, you've got to try and mold yourself and morph with the changes so that you can stay relevant. But I think that as things progressed, and it's social media, for example. Yeah. Things like that. Some things became. I can't think of the right English word, let alone Afrikaans word, but like the stuff thinned out. There wasn't a lot. There wasn't proper organic interaction with a lot of stuff, and people have to learn then how to maneuver around social media to get the people there. Whereas 10, 15 years ago, it was a flyer on a wall, and then Yeah, you all go to a picture. show, and get sloshed all night. ja. So I think that, and I don't feel there was a proper industry standard for a while. I think it's developed over Yeah. the years, but when Yeah. things started changing, nobody really knew how to do anything, and nobody was really helping the smaller bands. So Ja. it kind of just It's all about the big act you need to get there. and how many everyone. likes you have on Facebook. maar ek dink al is lig in die tonnel. Ja. Ja nee, Ek gaan definitief. hierdie ding weer afslaan. Ek dink ons lig in die tonnel. Ek dink ultimately en dit is so ek voel daaroor op die oomblik met wat nou gebeur het en wat ons deur is in 2020. Jy weet baie van die mense het baie support local. Jy weet support jou local scene, support jou local bar, support. So ons het self gesien nou met shows by ons vir die laaste sommer 6-7 weke elke show verkoop uit. Jy weet Ja. so almal kom in, die mense kom in hulle support, hulle ondersteun. Ons het by Platteland het ons 'n vertoning gelons in Oktober maand
wat 200 en ons het 200 kaartjies beskikbaar gemaak vir dit. Uitverkoop binne 2 dae. Uitverkoop. Sonder dat mense eers geweet het of ons die vertoning gaan kan aanbied. Jy weet, want ons het net vir hulle gesê, luister, ons het 200 kaartjies. Ons sien dat hierdie moontlik gaan verander in die wetgewing Ja. in die middel van hierdie maand, so en hulle is almal gaan, koop die kaartjies. So hopelik weet spiral daai bietjie en rol dit 'n bietjie. Ondersteun local, ondersteun jou musikante. Weet daar's die grootste drywer of was wat ek in geskiedenis wat ek van weet vandat ek live music support was, jy weet Light the Sky Red, jy weet of Light the City Red, die gebou wat rooi is. Dit was There's incredible, awareness. People know that there's artists that's struggling. People know that they need to go and support local restaurants. En moet bands gaan ondersteun. Ja. So ek dink daar's 'n bietjie van 'n I feel like COVID really did come at the wrong time. 'Cause Yeah, because I also picked up, I mean, the event scene was struggling a bit even before COVID hit. And I think COVID forced everyone all of a sudden, ewe skielik moet jy regtig verskillend dink aan alles. Almal sê altyd, when are we going back to normal? Ek sê no, it's the new normal. Ja. Ons moet nou maar vorentoe this kyk. is the new normal. This is the new normal. Yeah, like I this- hope this- not. Ek hoop ook nie so nie, maar vir nou moet ons maar deel daarmee. En ja, en dan hoe gaan dit vorentoe gaan? Hoe het julle agtergekom beïnvloed streams julle enigsins soos in I don't think so. No, I know that Armchair does the streaming thing, and it's. I mean, I look at it. I don't think I'd pay $80 to sit at home, and I want to watch the band. You know, that's Yeah. why I like this industry is for the music. I want to go out and watch the music, not. I want to feel the bass bins Yeah, in I your don't want to sit chest. at home and listen to it with my AirPods or whatever those things are called. you I know? will say, as opposed to that, though, I felt the same way in the beginning, where it's like, no, I need to be there. I need to actually watch the live show. I'm not here for the streaming and such. But I've changed my mind on that completely. I've done the suppose you can full get hungry 180. I mean, if it's Maar some die twee cool kan shows. saamwerk. It verstaan? can work Ultimately, together. Die twee kan saamwerk. Jy het jou live shows. Sien dis die ander ding wat nogal cool is van streaming is jy kan 'n show doen, stream, jy kan miskien ook net 50 of 70 mense inlaat in die vertoning, maar jy kan 150 of 250 of 1000 mense stream aan die back-end ook. Ewe skielik is jou mark nou soos die hele land en nie meer net in jou is dorp iets- nie. I think it could be a positive thing that Yeah. COVID's bringing to the table for the Yeah. industry. You know, people are going to be hungrier now because you can't do anything. Oh, okay, well, let's. I mean, personally, I wouldn't really watch a show, but I mean, Okay. I think a lot Look, of people. are. om eerlik met jou te wees, ek het seker 150 maklik vertonings gekyk in die laaste jaar. Ek het self hele streaming. spoor. Jy weet so en almal van hulle het sy positiewe en almal het sy negatiewe. Ek dink die mechanic moet gebruik word in die industrie so positief. Dit is iets wat ek dink sou ontwikkel het oor die volgende 10 jaar in elk geval. Ja. Dit sou deel geraak het Omdat dit was heeltemal inevitable. omdat jy jou handset by jou het die hele tyd en jy in die kar is en jy kan stream en jy kan jy weet verskillende tye van die dag soos vandag is in die middel van die dag. Jy weet jy kan musiek ewe skielik dis nie meer gebind tot aandvertonings nie, is nie meer gebind tot jy kan dit doen anytime you want. En ek meen dit is baie meer intiem ook. Soos nou kan jy direk met mense chat of praat Ja, miskien. exactly. So ek dink daai alles sal mooi bymekaar kom en ek dink dit is nou so 'n bietjie almal het ingespring en dit in 'n boks ingedruk en dit klomp jare, jy weet, word 5 jaar of 10 jaar so gevat het alles mooi ingekram. Ja. En dan check ons uit, maar ek meen hierdie is spectacular wat so ver gedoen is Ja, hierso. dit is is Ja, unbelievable. ek meen selfs hierdie